Hallo my liewe maatjies. Welkom by Ouma Grietjie se storiehoekie. Kom sit nader sodat jy mooi kan luister. Maak jou oogies groot en jou ore oop. Hier gaan ons. Benny die dapper hasie. Op 'n sonnige plaas tussen groen gras en kleurvolle veldblomme het 'n klein hasie met die naam Benny gewoon. Benny was baie vriendelik. Hy het altyd geglimlag en graag sy wortels met die ander diertjies gedeel. Maar daar was een probleem. Benny was bang. Hy was bang vir harde geluide, donker wolke en selfs vir sy eie skaduwee. Ek wens ek was so dapper soos die groot perde, het Benny dikwels gesê. Een oggend het Benny sy vriendin Lila, die lammertjie, hoor roep: "Help! Help! My rooi lint het in die bos vasgehak." Die ander diere het gewag. Die bos was donker en stil. Benny se hartjie het vinnig geklop. Hy was bang. Baie bang. Toe onthou hy iets wat sy ouma altyd gesê het. Dapper wees beteken nie jy is nooit bang nie. Dit beteken jy doen die regte ding, al is jy bang. Benny haal diep asem. Hy stap stadig die bos binne. Skielik sien hy Lila se lint tussen die takkies vassit. Versigtig maak hy die lint los. "Lila, hier is dit," roep Benny. Lila spring van blydskap. "Dankie Benny, jy is die dapperste hasie wat ek ken." Al die plaasdiere klap hulle pote, hoewe en vlerke en gesels vrolik saam. Benny glimlag. Hy het besef dat moed nie beteken jy is nooit bang nie. Moed beteken jy help ander, selfs wanneer jou knieë 'n bietjie bewe. Van daardie dag af was Benny nog soms bang, maar hy het nooit weer toegelaat dat sy bangheid hom keer om goed te doen nie. En elke keer wanneer iemand hulp nodig gehad het, was Benny daar met sy sagte glimlag en sy dapper hart. En so het Benny geleer dat die grootste moed in 'n liefdevolle hart woon. Die einde van die storie. Kom ons besoek gou die leerhoekie nommer 1. Wat sou jy gedoen het as jy vir Lila moes help? Dink 'n bietjie. Nommer 2. Vertel die storie terug aan die groot mense by jou en kyk wat kan jy die beste onthou. Nommer 3. In die storie het ons gelees dat Benny bang was vir sy skaduwee. Weet jy wat 'n skaduwee is? As die son skyn, kan jy gerus gaan kyk na jou eie skaduwee. Spring 'n bietjie op en af. Julle moet nou mooi bly en soet wees. Sien julle weer met storie 2. Jy kan ook na die Engelse weergawe luister as jy jou Engels wil verbeter. Totsiens.